Hier waar die Indische en Atlantische Oceane ontmoet, in die meest suidelikste punt van Afrika, is daar een privaat school, Zoetendal Akademie, wat kinders natuurlijk vanaf voorschool tot en met graad 7 die wereld instuur en op een christelijke grondslag opvoed en ook voed vir die wereld daar buiten. Ek is Antoni Bougas en vanavond keier ons bij Zoetendal Akademie, een school wat leerders vanaf graad 1 tot en met graad 7 ook akkommodeer. Hulle is geleë hier na by die Struisbaai dorpie in Kaap Agulhas. En vir al die vakantiegangers en al die Transvaalers, julle wat so lekker hier kom vakantie hou oor Desember. Hierdie ouers en leerders het die voorreg om elke dag hier te kan wees en eintlik 'n vakantiegevoel te kan hê elke dag as deel van hulle daaglikse routine. Vanaand kuier ons hier en kom ek stel jou voor dan aan niemand anders nie as Ek is baie lief vir Jesus. Het is baie lekker om maaikies te hee en om buiten te kyk vir die mooi berg. Ek wil net alles hee vir my niggie en my neefie. Hierdie is my klok. Hy is 180 jaar oud. Hy was my opa groeikies sin in Engeland gebouw en hiernatoe gevoer in 1850. Ek wil graag vertel oor my oudtydse telefoon. Hy is 117 jaar oud. Hierdie koppie en pering was by die Anglo-Boer boereoorlog in die konsentrasiekamp gebruik. Hy is omtrent 150 jaar oud. This is a specific doorknob that was used in the olden days. If you want to buy one like this, you won't get any metal. You would only get plastic. Dis vir my baie, baie lekker dat my kinders so lief is vir my. En dit is baie lekker dat ons by ons venster kan uitkyk en die see kan sien. Baie welkom hier by Zoetendal Akademie. Ons is 'n klein onafhanklike skool op die dorpie Legalis in die Weskaap, aan die mees suidelike punt van Afrika. Ons roem daarop dat ons die mees suidelike skool in Afrika is. Ons skool is 16 jaar oud en hy is 4 klasse met 4 opvoeders wat dubbel medium multigraad klasse hanteer. Dis vir ons regtig 'n groot voorreg om in hierdie mooi, rustige en veilige omgewing te mag skool gaan en te mag werk. Hier tussen fynbos en see waar skilpaaie, bokkies, visante, rooivalke en selfs pofadders gereelde besoekers hier by ons skool is. Ons skool is soos een groot familie waar Jesus ons anker, ons leidsman en ons stuurman is. Dis was baie belangrik om ons christelike waardes hier by die skool te kan uitleef. Ons gee om vir mekaar, ons deel mekaar se lief en leed. Die kinders sê altyd, ons zoeties, ons kyk uit vir mekaar. Op akademiese gebied is dit vir ons baie belangrik dat ons kinders individuele aandag kry. Wat ons dan ook doen met ons klein klassies. Op hierdie manier kan elke kind tot sy volle potensiaal ontwikkel. Ons volg die nasionale curriculum met aanvullings waar ons voel daar leemtes is. Dit is ook vir ons baie belangrik dat ons kinders sal leer om altyd hulle beste te doen in alles wat hulle doen. Op sportgebied neem ons basies deel aan alle sportsoorte wat die meeste ander skole doen, met die verskil dat ons klem lê op genot en op oefening en om die basiese vaardighede van die spel aan te leer. Ons doen byvoorbeeld atletiek, swem, tennis, ons doen netbal, rugby, mini-cricket, ons speel vlugbal. Vir spansporte neem ons deel aan kleinskole sportdae, omdat ons nie spanne kan volmaak, dan team ons op met ander skole se kinders en dan het ons 'n baie genotvolle dag. Die gees wat by hierdie kleinskole sportdae heers, is dan ook fantasties en ons bou baie sosiale bande. Een van ons hoogtepunte op ons sportkalender is 'n driekamp en ek dink dit is ook iets wat ons skool uniek maak. Hier onder by die getypoele, daar na by die viertoring, daar swem ons deur die getypoel, ons spring ons op ons fietse en ons jaag deur alle se strate en dan draf ons op die grasberg langs die see. Ons het elke jaar 2 driekampe. Die een driekamp is 'n interne driekamp waar ons kleursport hou, waar ons kinders dan verdeel is in 'n wit span en 'n blou span en dan het ons dirigente, ons sing, ons stemme, yes, en ons geniet 'n wonderlike dag. Met die interskole driekamp nooi ons omliggende skole, klein of van die klein skole om by ons saam met ons te kom deelneem, wat ook dan 'n wonderlike geleentheid is. Die belangrikste doel van ons driekamp is nie net vir genot en vir oefening nie, maar ook leer dit ons kinders deursettingsvermoë en uithouvermoë wat so nodig is in ons alledaagse lewe.
Ook het ons een predraf op die eerste zaterdag in September, wat is dan nou die meest zuidelijke predraf in Afrika noem. Dan draf ons hier van die school af tot by die net ander kant die suidste punt van Afrika en terug. Dis 'n 5 km predraf en dan beplan ons ook hierdie jaar om 'n 12 km predraf te doen hier van die school tot in Suiderstrand en terug. Dis 'n goeie oefenloopie vir die Voet van Afrika marathon, so as jy belangstel, kom kuier gerus by ons hier aan die suidpunt van Afrika. Op kultuurgebied neem ons deel aan 'n redenaarskompetisie wat ons hier by die skool aanbied. Daar was al van tevore kinders van ons wat aan die ATKV redenaarskompetisie deelgeneem het. Ons speel skaak hier by ons skool. Ons neem deel aan die Overberg Eisteddfod en ons kinders vaar uitstekend. Een van ons groot hoogtepunte op kultuurgebied is ons jaarlikse skoolkonsert. En dan praat elke kind in die konsert, of jy nou 3 jaar oud is en of jy nou 13 is, van die heel klein dolfijntjies, elke ou praat. En dit is vir ons ook 'n wonderlike voorreg, want aan die einde van daai konsert, wat ons dan ook self skryf, dan voel die kind baie goed oor homself, en hy weet, dis net nog iets wat ek kan doen. Ook op kultuurgebied onderneem ons met die hele skool van graad 1 tot graad 7 elke jaar 'n opvoedkundige skooltoer. Ons was verlede jaar in die Nuisna omgewing. Ons was ook al van tevore op Oudtshoorn, in Kaapstad, die Parel, Stellenbosch area, Woester, Koo area. Toer is beslis 'n hoogtepunt, nie net op opvoedkundige, van opvoedkundige waarde nie, maar ook vir sosiale en emosionele ontwikkeling is dit van onskatbare waarde. 'N groot pluspunt by ons skool is die feit dat almal aan alles deelneem. Elke ouetjie tel. En dit bou 'n kind se selfbeeld, dit gee hom 'n gevoel van eie waarde. Wanneer ons kinders dan in graad 7, aan die einde van graad 7, hulle Zoetendaal skoentjies moet uitskop om hoërskool toe te gaan, dan is ons kinders goed gebalanseerde kinders met 'n goeie akademiese agtergrond, wat 'n goeie selfbeeld en baie selfvertroue het en wat kan hoërskool toe gaan met die attitude van ek kan enige iets doen en met Christus wat altyd saam met my is, is ek tot enige iets in staat. Ons kontak besonderhede hier by die skool. Ons telefoonnommer is 028-4356-556. Ons e-posadres zoetendaal@mweb.co.za en ons website by www.zoetendaalakademie.co.za. Stem vir my. Vir my te stem as ek sing. En wat wil jy vir al hierdie kinders vra om vir jou te kom doen vanaand? Om vir my te stem. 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 Een van hierdie deelnemers agter my gaan vanaand deurdring in die grootste skole sangkompetisie in die land, so lus vir Christus. Suid-Afrika, wie gaan vanaand ry en wie gaan gelukkig genoeg wees om te bly in die kompetisie? Wel, daar's een manier om uit te vind. Bly vasgenaal agter jou kassie, want aan die einde van vanaand se episode vind ons uit wie se lewe so 'n bietjie meer kleurryk gaan word na vanaand se episode. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. Ek wil net hallo sê vir my niggies en neefie. I like the school very much. Ek is baie lief vir Jesus. En in Afrika. Hallo mama en papa, ek mis julle baie. Ek weet Jesus is baie lief vir ons. Ons het reeds gesê dat Zoetendaal Akademie soos 'n groot familie is. Ons familie is ook egter 'n bietjie uitgebrei en ons wil ook sê vir al ons ouers baie baie dankie vir al hulle ondersteuning, al hulle liefde en omgee hier by die skool en ook al hulle harde werk. Ons weet ons beheerliggaam veral werk verskriklik hard om alles glad te laat verloop by die skool. Dit is wonderlik om sulke ouers te hee. En dan ook aan vriende van ons skool wat gereeld by ons skool kom kuier en altyd bereid is om hulle hart en hulle beursies oop te maak vir die skool.
baie dankie. Ons waardeer dit oprecht.